Môre sê Radio Fynbos luisteraars, vanoggend se tema is, want Jesus het. Johannes 12 vers 26. As iemand my dien, laat hom my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. En as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Ons wil so baie in ons menswees hê. Dinge moet nou gebeur. Wat God een middag in my in 2009 al laat gebeur het, kan ek vandag eers bedien. Ek doen dit en gaan mense leer ook om dit te doen. 120 was in die bovertrek die dag toe Jesus hulle gedoop het met die Heilige Gees en met vuur. Ons moet die evangelie verkondig soos Jesus dit gedoen het. Ons moet siekes gaan genees soos hy dit gedoen het. Ons moet gaan duiwels uitdryf soos Jesus dit gedoen het. Ons moet gaan spreek in tale soos hy gesê het ons sal doen. En die gif van die dodelike slang sal ons soms mee gekonfronteer word, maar hy het gesê ons sal niks daarvan oorkom nie. Ons kan ons laat mikva soos wat Jesus dit gedoen het, in die hemel vir hom oopgegaan het, bo die Jordaanrivier. Ons moet mense gaan doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees in baie water, want hy het gesê ons moet die ou mens op so 'n manier begrawe, sodat die nuwe mens kan opstaan. Ons moet hulle alles gaan leer om te onderhou wat ons by hom geleer het. Ons moet mense communion bedien soos hy dit gedoen het. Ons moet ook vandag die Judas in ons lewens se voete gaan was. Die Petrus wat dink hy is altyd reg, want Jesus het dit ook sy voete gewas. Ja, as jy harde voetsole van mense oor jou voel trap, dan kan jy in gees in jou binnekamer gaan. En jy kan daar die voete van hulle was, waar jy eers heel geword het voor die Here. Wonder hoeveel mense doen nie wat Jesus gedoen het nie, omdat hulle iewers vertrap is. Of jy is die een wat Jesus, wat jouself plat trap om nie te doen wat Jesus gedoen het nie. Of jy is die een wat jouself afvra, as Jesus dit gedoen het, wie is ek om te sê, ek sal dit nie doen nie. Ek wil jou aanmoedig, gaan doen dit, en jy sal sien, jy sal hoor jou voetstappe gaan begin anders klink, want jy sal vry wees van wat 'n mens aan jou gedoen het, as God vir jou is. Omdat ek bruid is, Jesus my bruidegom is, ek God se kind is, sal ek deur die Heilige Gees krag in die naam van Jesus ontvang, om te kan doen wat Jesus gedoen het. Job 22 vers 27 tot 28 sê, as jy bid, sal hy jou hoor, en hy sal jou antwoord. Dan sal jy ook doen wat jy hom beloof het jy sal doen. Alles wat jy besluit het om te doen, sal jy begin reg kry, deur Christus Jesus wat jou die krag gee, om tot alles in staat te wees. Lig sal op jou pad skyn, en dit sal met jou goed gaan. Here, baie dankie vir u bloed vanoggend wat ons kan drink. Dankie dat dit iets is wat u ingestel het, Jesus, dat dit nie in 'n kerk was nie, in 'n bovertrek. Dankie dat dit u woorde was so dikwels soos ons daaraan dink en dit doen. Dat dit vir my sê, Here, elke keer as ek dit nodig het, om te vergewe, om versterk te word. Here, deur wat u ingestel het, communie en nagmaal, kan ek dit gebruik. Dankie ook vir u liggaam wat vir my gebreek is. Ek neem dit en ek maak dit my eie. In Jesus naam. Amen.